flashlight. It's not safe. See her. We are not leaving a baby to die. Let's go. Theo? Thank you.
feel the cold. Intik, sy stelsels is glo ondeurdringbaar. Maar jy het in die afgelope 6 maande 3 keer daarby ingehek. Sensitiewe goed wat jy gesteel het. Highly classified intelligence. Mens kry net jou hande op sulke dokumente as jy presies weet waar om het te kry. Ha? So. Wie is jou bron? Weet jy wat gebeur as 'n mens se liggaam brand? Weet jy? Jou spiere smelt eers en dit vlek jou senuweepunte oop. Dit is so ongoddelik seer. Jou brein gaan in skok in, en jou hart gaan staan en binne sekondes is jy mors dood. Maar ja, hierdie goed hou daai skok weg. Hey. Jy voel alles. En die beste deel is ons kan dit oor en oor en oor doen. Solank as wat dit vat tot jy begin praat. Please don't do this, Michaela. Ek gaan eerlijk wees met jou. Okay? Dit is een uitgemaakte saak. Jy gaan die lewendag hier uitloop nie. Okay? Enigste vraag is, hoeveel pijn is jy bereid om deur te gaan voor jy dood gaan? Okay. Samuel Isaacs is in die 90's by MTech, hy het navorsing en ontwikkeling gedoen, Joburg. Hy is die een wat alles wil uitlap. Die een wat ons nog die hele tyd soek. En waar is hy nou? Ons is op sy spoor. Dis ernstig, dag jy het om. Wat het als? Genoeg. Maak die saak nie. As jy kans kry om te gebruik. Wes, eat your breakfast. I have to go to night to school. Blaam my nie. Mm.
geld van mij. Het is maar zo makkelijker. Daar is uur het weekje, Wesley. En jij weet het. Kom maar, mami. Ik weet het hoe weer is ook. Zie wie nogal? Zie allemaal. En anyway, waar was hij dan last nacht? Misschien komt zij vanavond. Ik stop voor je stof. Ik meen, rechter tot weer is allemaal feebies. En dan liefst 20 rand voor het andere. Mijn vriend is binnen. Hallo? Zeg jij dit tot weer is zuinig? Nee, ik zie jullie zuinig. Wesley? Gaan boos je tanden. Klaar gedaan. Trap het nou alsjeblieft, Angie. Nee, maar van ons kan hij uit het duren voor die. Zoet vies, mijn baby? Hm? Ik is altijd zoet. Ik weet. Dus hoe komt jij mijn number one is? Mijn champ. Hm? Weet ze wie nou net kom aan? Terwijl ze niet hoe dit was. Weet je wie? Tooth Fairy. Moet niet alles in één dag spinnen, oké? Ik kan niks beloven. Kom eens gooien. Theo. Goed luck voor vandaag. I'm gonna call you back in a minute. Theo Abrams. You look like shit. You got fat. Bloody hell. I missed you. I missed you too, man. And it looks like you're managing just fine without me. Just saw two trucks heading into town. Yeah, flare up on the mountain, so we're relief support. Is a hazard to the guys. How are things? I'm good, I'm fine. I took the time off as I was asked, but now I'm ready to come back. You know my hands are tied until Psyche clears you. Ach, come on, Moses. You don't need to shrink. Hmm? You're still getting those blackouts? I'm fine. What does Angie think? You're not gonna want to hear this. But I've been asked to find a permanent replacement for you. The district chief's been informed you're resisting treatment. Yeah, because it's a fucking waste of time, Moses. It's not weak to ask for help. How many times have we seen this? Guys would rather sit back and watch their lives fall apart instead of getting the help that they need. We soldier on, even though we know we shouldn't. Now ask yourself, how does it always end up? If you're as fine as you say you are, then get the doctor to give you a clearance. Theo, we have a civic responsibility to ensure our ability to help others. How is anyone supposed to help you if you won't help yourself? It's good to see you too, Chief. Hallo, dit is Angel Abrams. Hallo? Kan ik met Theo Abrams praten?
Askie, sy is nou net uit. Het sy van by die huis vergeet. Kan ek 'n message vat? Wanneer sal hy terug wees? Ek is seker. Kan ek jou met iets help? Hallo? Sy's 'n journalist. Skryf vir die Cape Atlantic. Dis reg, ja? Met wie praat ek dan? 'n Vriend. Ek het 'n lead vir jou. Wat gaan oor jou man? Wat van hom? Hy het ons help nodig, Angela. Kan ek en sy by mekaar kom? Is urgent. Okay, vat my e-mailadres en dan kan ons besluit. Ons het dit daar so tydig. Sy moet my vertrou. Meet me at 11 AM, Pier Place on Adderley. En sy kom alleen. Jou man se lewe depend op jou. Wie de hel is jy? Ek bly jy het my gebel, sê. Dankie. As ek wat bedank, dankie sê. En met 'n short notice. Hoe gaan dit met jou? Hoe staan sake by die huis? Toe ek jou laas gesien het, was jy skaam. Want jy het gevoel jy verdien nie om te lewe nie. Dat jy moes gesterf het in daai brand. Ek weet wat ek gesê het. Hy is my so kom ek my werk verloor, ne? Voel jy nog steeds dieselfde? Wat denk jy? Ek dink jy is hier. En dis ten minste 'n goeie begin. Jy weet hoe dit werk, Theo. Die rekenaar stuur syne na jou brein wat jou onderbewussyn stimuleer. Okay. Die sensors doen al die werk. Jy moet net ontspan. Okay? Jy is veilig. Jy moet hierdie tromme herleef. So kan jou brein net uit die emosionele pyn kleiner maak. Dan kan ons dit bestuur. Maar dit gaan nie werk as jy daarteen skop nie. Vertrou my proses, Theo. Kom stap die kant toe. Meneer, ek haat sulke cloak and dagger goedes. En as iemand eers my familie tref. Luister, Angela. Jy kan my trust. Jou man kort my al en ek kort jou nou so. So sit. Asseblief. Wie is jy? Mijn naam is Sam. Ek sal straks by die punt kom. Ek sit met bewyse van 'n moorse government conspiracy. Ek praat van die higher-ups, se higher-ups. Jy ken dus wat ek dek. 'N kontrakte vir wie mag? Nie 'n kontrakte nie, die kontrakte. Word, treason, you name it. En hulle sal enige iets doen om my te keer, want ek sit met die brief. En ek is gatvol. Ons moet nie ek hier praat, he. Is hy veilig hier nie, man? Wat is julle ETA? Ons is amper daar. Moet hulle nie verloor nie. Begin asseblief van vooraf. Jy het gesê my man se lewe is in gevaar. Ja, ek het lank terug by MTech gewerk. Research and Development. Die dinge wat ek ontdek 2 jaar daar gesien het, dat hy mense sal enige iets doen in die naam van National Security. Hy praat van assassinations, biologiese wapens, extreme defense initiatives, die tipe goed wat jou sal nagmerries gee. 13 jaar, ja, hy is so lank ek al trein, hulle te expose, maar hulle is my die heel tyd 1-3 voor. Hulle is lastig, my paard met ontgemaak.
vrou wat my gehelp het om classified documents te kry. Die laaste ding wat sy vir my gegee het, ne, was 'n lys met 'n klomp detailed profiles van mense reg oor hele Afrika. Hulle het seemingly niks met mekaar te maak nie, behalwe vir die hulle is of dood of in die tronk. Jou man se naam is op die lys, Angela, en ek promise vir jou, dit is hier voor die. Ons tyd is op. Check out hy SWAT BM, hulle soek vir my. Duister, like, kon ook nog nie die connection met jou man uitwerk hier, maar net 11 van die mense op die lys is in die kaart. Ken ek een van hulle. Ek het die restry contact daar. 2 is in die mang, 3 is klaar dood en die rest het net verdwyn. Jou man is 'n target. Hoekom en vir wat weet ek nie. Al wat ek jou nou vra, Angela, is om my te vertrou. Jy het nie bed gesien, hè? Waar is mami? Okay. Mami gaat naar je, is okay. Okay. Kom. Laat slaap. PJ. Waar ben je ze bij, Angie? Hi, Theo. Hi. Waar was ze? Ik was bezig met iets belangrijk. Angie, ik bel jou al heel dag al. Maar apparently zal mijn juffrouw niet haar phone op je. Angie. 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 Wat doen ze? Waar is Wesley? Wesley slaapt. Alanko. Angie, waar was ze? En wat zit ze in haar boxen? Angie. Kom. Ik heb vanochtend een call gekregen. Ik denk dat ik voor jou gebel. Om te zeggen, jouw leven is in gevaar. Hy het gevra of ons kan meet, so ek het vir hom gaan sien. Wat is sy naam? Sam. Samuel Isaacs. Hy het lank terug vir MTech gewerk. Samuel. Wat is MTech? Die groot defense-kontrakte. Sam het vir my 'n vuil gewys, Theo. Die vuil wat MTech Oyo het, is vol persoonlike info. Okay, info is wat? Jou hele lewe, ons lewe, alles is daar. In die metadata van 'n rekening wat aan MTech gekoppel is. Ek verstaan nie wat jy nou van my sê nie. Ek try self nog om alles te proses. Daai metadata het dieselfde tipe info oor 463 mense. Mense met geen connection aan mekaar, heeltemal random, behalwe wat? Omtrent die helfte van die mense is of dood of in die tronk. Okay. Vir wat? Moord. Poging tot moord. Is altyd dieselfde nie.
Sam dink dis gelink in 'n program by Intech. Iets te doen met assassinations. As dit waar is, is dit verby haar fyn. En 'n massive story so. Ek maak gereed om alles te publish, die government sal moet investigate. Die hele ding klink vir my soos heeltemal crazy. Ja, ek weet, Theo. Ek het Sam se proef gesien. Hy het vir Intech gewek en hy het solid inside info. Name, rekeninge, testimonies. Dis alles daar. Dit wys as 'n groot konspirasie op die hoogste vlak. En as ons nie nou iets doen nie. Wat het die hele ding met my te wy? Ek meen ek weet nog nie. OK, Angie. Wat is dit net 'n klomp twakkes, nee? Wat is dit net 'n mal jonges wat natuurlik was hy my eerste gedagte vir jou. Maar wat van die alternative? OK, wat is jou? Wat is alles waar is? Nee, ek kom soek vir jou. Theo gaan was nie vir jou. En dan kan ons praat as jy nagter is. Angie. Moenie vir jou kom jazzraag hou saam met my nie, asseblief. Right? Sy is nie met jou week verloor vandag, ek is. Ek het my week verloor, niet sy nie. Right? Na ek gevoels was om op hierdie sy keier terug te gaan. Gevoels! Ek is gevoels, Angie. Vir jou doelpietie is die raak net erger, jy kan hem sien. Oh, elke aand is het nog nachtmerries en nog blackouts. Yeah. Die mannen wil jeetje moet opmaken oh, wat gebeur. Praat, sorry, jy weet gezond kan word en bij my man kan... Ek is jou man! Nee, en ek is voor jou! Nee, jy is ie! Is ek is Toxilaline en jy suip die hele dag weg asof die original solution is. Ek suip, ne? So ek suip! Ek suip! Ja, vir jou! Fuck jou! Ja, fuck jou. Skye. Natuurlik nie my skat. Groot mense beklei se nou en dan. Maar ons is nog steeds lief vir mekaar. En vir jou. Kom ons sit hier altyd te kort. My pa gaan hier op 'n moeilike tyd wees. Maar hy doen sy bes. Wag eens toe. Even yourself, Theo. No!
Rishi, maak op die deur. Maak op bijna, kom op die deur. Rishi. Sal weg van die kind af. Ek gaan nog een keer sê, kom weg van die kind af. Nou! Sy vrou dood gemaak. Gee die kind! Los die kind! Gee die kind die! Los die kind! Jy word gerasteer op 'n sak van moord. Jy het hier om sal te bly. Enige iets wat jy sê. Mr. Abrams, I'm Detective Williamson. Can you tell me what happened? Mr. Abrams. I can't. As we see. I praat gewoon met Anne Speeder. Is daar iemand wat ons kan contact? Wesley, alles gaan nou right wees, okay? Moet nie worry nie. Alles gaan nou right wees, Wesley. Waar toe gaan hy? Waar toe vat jy hom? Meneer Abrams. Ek het dit gedoen. Ek het niks gedoen nie. Ek sal nooit my Angie seer maak. Julle moet vir my glo. Ek sal nooit vir Angie seer maak asseblief. Julle moet vir my glo. Hoekom sal ek vir Angie seer maak? Ek is lief vir haar. Ek is lief vir Angie asseblief. Asseblief.
Clinic in the area, because if he's injured, he's going to need medical attention. And let's lock off a perimeter around the city. Station commander at Salt River Fire Station. Now, we received a tip-off this morning about some suspected domestic violence at his home. When our units arrived, we found his wife had been murdered. Theo was arrested as a prime suspect, but he has since escaped custody, killing four of our men and one more person who was in police custody. Now, the man is considered to be armed and dangerous. Not only is he the deputy station commander, but he's trained in emergency operations, search and rescue. He's done 3 years with the SANDF Fire Academy, and he volunteers, self-defense training in some of our own units. The man is an impressive target. On any other day, we'd be celebrating him. We gaan ons hierdie ding benader. Nee, sit. Generaal Shaw, ek nie gedink generaal Shaw. Ontspan, Williams, ontspan. Mike Ridges en Julian Seppe, was twee van my kapteins. Ek is hier vir hulle. Ek verstaan die slagoffer was journalist, hè? Ja, die aanlyn verslaggewer vir die Cape Atlantic. Oef. Teken die media geniet en wil ry. Lank en hard. Ons moet hulle op 'n afstand hou. Kapitan! Chef. I heard you pop by yesterday. Didn't even come and say hi. Sorry, man. You guys looking after Archie for me? It's us that he's looking after. You must see the man's latest squeeze cap. A granny from Crawford. Hey, it's sick. I told you she didn't even look 50, and it's Rondebosch East. Anyway, you back or what, Cap? Ik ga gewoon zo met chief praten, okay? Ik zie jullie later. Laat. You know your mom never really loved you, huh? Bro, what the hell? Talking about my squeeze look 50, man. Hey! Oh, that's nice. Yeah, it's gonna be like it. Yo, what the hell happened? Clarkson. Toby, please give me a minute. Yeah. Een van sy bure het vroegoggend gebel. Anoniem. Hy het blykbaar die vrou oorgal so kort voor 7. Twee van ons eenhede is dan na die huis toe gestuur. Waar is die lyfskaars verslag? Ons wag nog. Maar sy is tydelik verwrig, dis versmorring. Dis jou expert, Benny. Generaal, dis 'n slim dan case. Dis 'n manhunt. Elke klein fout wat ons nou maak, lei na nog 'n moord. Vanaf word alle leidrade direk aan my gerapporteer. Emergency crime hotline.
That's fine. Wait. What the hell are you doing with a gun, Theo? Moses, stop. Moses, please, stop. What is going on? Someone tried to kill me, Moses. Call that crime hotline. What do you mean someone tried to kill me? Theo, talk to me, please. Jy. Jy, luister nie. Hierdie deur moet oop bly, né? No one needs to know about this. We can call Angie. Angie's dead, Moses! She's dead! So I got out and I ran. I had no choice, man. I fucking ran. Let me help you. First, you have to let me have the gun. Please, give me the gun. Thank you.
like this, I'm gonna find them. Okay. Let's Zay. Dis Zay. Zay. Praat. Vandag moet ons vasvang, hoor jy my? Theo Abrams het binne 4 jare 198 mense gered. En nog 25 van het hy kaptein geword het. Sy collega's dink hy sy help. Wat probeer jy eintlik sê? Hy is al 5 maande lank op verpligte verlof. Dit nadat hy 2 van sy pelle in 'n brand verloor het. En daar was volgens sy leer 2 voorvalle by sy huis, glo domestic disturbance. En sy bure, hulle sê hy is die afgelope tyd agressief. Hulle ken hom nie so nie. Dis al sedert hy spesifieke brand. Nee, wat probeer jy sê? Dis obvious, generaal. PTSD. Dit is hoekom hy verpligte verlof was. Dalk selfs hoekom hy sy vrou vermoor het. Generaal, die ouens van die brand weer. Hulle sien net soveel akelige goed soos ons. Waarskynlik meer. Hoe is dit relevant? Dit is relevant. Want hulle moet deur dit baklei. Want die publiek maak op hulle staat, nie die polisie. Generaal, hier is het. Zwart op wit. Ons kan het gebruiken om hierdie cyclus van trauma in die openbaar te stellen. Daar kan ons zelfs als een plek krim seker te maak. Niemand geeft veer om oor PTSD nie. Jy behoort het te weet. Die publiek verwacht dat die politie hulle moet beskerm. Hulle moet hoor dat ons onszelf niet kan beschermen. Nie. Theo Abrams is nie een slagoffer nie. Hy is een moordenaar en dis dit. Ek het uitgevind wie sy psychiater is. Ons moet daar gaan sien. Daar kan sy ons help om uit te figure wat in sy kop aangaan. Alright, maak jy afspraak. Maar stuur 'n verklaring uit. Ek wil Theo Abrams se gesig sien op elke TV-nuuskanaal, op elke radiostasie, op die koerante. As hy iets tweet, wil ek daarvan weet. Hierdie bliksem gaan nie van ons wegkruip nie. Ek dacht generaal vir die media op 'n distance op. Is te laat daarvoor. Fine, I'm actually just visiting a friend, that's all. All guests are required to sign in for security purposes. This way, please. Who are you visiting today, sir? I am, Sir? Man Bonanfa. Sir, I have to call the staff you're visiting so that he or she can come fetch you. We don't allow visitors in unattended security. Yeah. Put down the phone now. In every way that this ends badly for me, it ends badly for you. Do you understand? Good. Now, your security control room, take me there. Now. If you need a lead, okay? This one BMW. Damn it.
Where's that? Service entrance. Oh, then you lift there. They're avoiding the cameras. Okay. Living on the 16th floor for the last week, okay? Can you get me that list? Yeah. This is badly for you. No, please, okay, it's fine, I'll go, but I need to get it from the front desk. You have 2 minutes, okay? 2 minutes, and bring your master key with you, understand? Okay, go, go, go. Okay. Ek het begrip, dokter, en groot waardering. Vir jou as 'n vrywilliger wat soveel goeie werk doen en mense in openbare diens, jou werk word hoogs aangeslaan. Maar party mense glo nie in die proses nie. Weet jy hoeveel keer ek dit al sien gebeur? Ek het vriende verloor, goeie vriende. En die probleem was nie gebrek aan ondersteuning of stelsels of traumaberading nie. Die probleem is trots. Wie wil nou gesien word as 'n swakkeling? En hier het ons nou vir Theo Abrams. Hoeveel mense moet nog sterf oor sy trots? Hy het kansen gehad vir berading, ja? En hy het geweier. Korrek. Trauma is nie rationeel nie, generaal. En jy verwar trots met skaamte of vrees. Ek verstaan, daar's baie op die spel, maar... Maar die lyke hoop op. Niemand wil hiermee nog meer bykom nie. Help ons net om vir jou vas te trek. Julle wil hê ek moet 'n pasiënt bespreek. Dis nie net oneties nie, dis onwettig. En as jou pasiënt 15 mense doodmaak, koelbloedig. Vertroulikheid is nie onderhandelbaar nie. Kaptein, jy het self onlangs in hierdie stoel gesit. Hoe sal jy voel as ek jou pyn en jou diepste geheime aan vreemdelinge oorvertel? Met respek, dokter. René het nie vandag 15 mense doodgemaak nie. Give it a key. Yes. Sorry. Thank you.
was sy naam? Samuel Isaacs. Hy het lang terug vir Intech gewerk. Ek het vanoggend 'n call gekry. Om te sê jou lewe is in gevaar. Gerespekteerde journalist Angela Adams. 4 politiebeamtes en 9 brandweerman. Sam denkt, het is gelinkt aan de brug. Iets te doen met assassinations. Sy wat my vrou doodgemaak en van my gevrem het. Ha? Dit sê vir hom dik. Soek wat dankie op domme dief. Ek gaan uit van die responsible vir die is. Dan ga ek hom op betaal. Lift some dodgy. Die hele ding is 'n setup. Iemand raam my te frame. Dit lyk vir my so nie. Maar kom ons aanvaar, jy praat die waarheid. Sê dan wapen neer. Maar verduidelik vir my. Meneer Abrams asseblief. Vandag sal te veel mense dood. Dan kan nou een kruis my help. Jou keuse. Theo. Ons het by jou huis ontmoet. Ek wil net vir jou iets vertel. My man het op ek en my dogter geskiet. Hy wou ons doodmaak. Maar hy het net op een persoon reg gekry. Homself. En ek weet hy is in 'n beter plek. En hy is bitter spyt oor wat hy gedoen het. Hy was 'n goeie man. Hy kon net homself beskerm nie. Maar jy, Theo, jy kan vir Wesley beskerm. Al wat hy wil hê is sy pa. En as jy weer probeer vlug, kan dit net op een manier eindig. Wat word dan van jou seun? Theo,
Asseblief. Moenie van hom 'n weeskind maak nie. Jy weet mos al te goed hoe dit voel. Die CCTV is opgelever. Al die kameras het gelijk opgehou werk. Glo 'n system failure. Nou, skrieflik. Al ten minste sal 'n video van ons nie op social media beland nie. Ja, nie ou nie. Hy spak die beseerde. Hy het gesê gehad. Hy het 4 gebreekte ribbe en 'n steekwond in sy been. Volgens hom met Abrams om net aangeval. Wat van die ou? Hy is dood soos 'n mosie al 12 ure lank. Die eerste ding wat Abrams sal sê, dit is dat iemand hom probeer opset. Dit beteken hy iets kom soek. Bewyse. Ons moet uitvind wie die ou is. Miskien sê dit vir ons wat Abrams soek. Williams. Gaan huis toe. Hoe nou? Hoekom? Jy het vir jouself en 'n senior beampte in gevaar gestel. Daar in die gang, net nou by Abrams. Jy het nie gefokus op die saak nie, jy het net gefokus op jou eie agenda. Ek haal jou van die saak af met onmiddellike effek. Generaal, dis absoluut bullshit. Ek het die beste kans van enige iemand om hierdie saak op te los. Of op te fok. Sussex Industries.
span. Kaptein, we'll help. Theo Abrams, only survivor. It's believes himself to be responsible for his parents' deaths. Displays extraordinary resilience to childhood trauma. Kom, laat ik zien. Los. Los. Ik weet nooit hij speel gelijk in. Was nog altijd op pijn in mijn gat. Samuel Isaacs, die lijk bij je hotel. Ik heb zelf zijn vingerafdrukken in die stelsel gezet. Die oude flippend spook. Dit is letterlijk al wat ons het op om. Ik hoop rarig, ik had jou verkeerd opgesom. Zit. Even is het om opgetel. Even die straatcamera's. Ik zal pad. Ons is daar bij die einde, Ernst. Maak nu klaar met die ding. Ik zie niet om hoe je dit doet. Colonel Marquez,
thank you for meeting me at this hour. You don't have to thank me yet, Minister. I don't know why I'm here. I'll look it straight to the point. After your president's untimely death, China began lobbying hard to ensure your vice president becomes the country's successor. His loyalty to the East is no secret. With him in power, it will ensure their military stronghold in the region for decades to come. But we have the opportunity to ensure that doesn't happen. You're the strongest opposition leader in Angola, so my question to you, Colonel, is, do you want to be the next president? African Union summit stalls. Is there Nigeria this way of United Defense Policy? My name is Samuel Isaacs, and this testimony relates to an ongoing investigation into MTEC, an experimental program known as Indemnity, and its creator, South Africa's Minister of Defense. You don't have that kind of power. What if I did? What if together we and others like us can take back this continent? How? Back in 96, I was tasked with testing the psychical effects of advanced psychoplasma drugs on volunteers. Mostly men and some women from the military. Guinea pigs for experimental procedures that would supposedly advance treatment of extreme post-traumatic stress disorder, or PTSD. Shock therapy, coercion, cognitive manipulation techniques were routinely demonstrated on South African citizens to study the body's response to trauma using powerful serums. But what I later discovered was that the program wasn't designed to treat PTSD, but to manipulate it. To use it to create unwitting soldiers who would obediently take the fall for crimes they didn't commit by forcibly rehabilitating their memories with powerful medication. The program was tested in various African countries where MTEC had set up training facilities, a front for secret military outposts. Outposts that were a cover for the planning of and systematic elimination of powerful political leaders on the continent who all had one thing in common, interests that weren't aligned to the politics of David Gordon. Ons het Samuel Isaacs se belastingnommer opgevolg. Sy laaste amptelike salaris was 14 jaar gelede. Hy het vir so 2 jaar ondersoekwerk gedoen vanaf 2004 as 'n vereiskut. Ons doen 'n deeglike background check op almal. Maatskappybeleid. Hierdie ou was deel van Special Forces. Dis hoekom ons hom aangestel het. Ons beste ondersoekers is ouens met ervaring in die weermag. Maklik 10 keer beter as die res as jy my vra. Kan jy eendag ooit van 'n Theo Abrams gepraat het? Hy het nie veel gepraat nie. Nooit vrae gevra nie. So ons het ook nie tot hy in 2006 verdwyn het. So dis hy van die aardbol af. Back when I began leaking intel to the press, MTEC was investigated. It didn't take long for some staffers to defect or turn state's witness, but I knew better. I resigned quietly, went off the grid, and today, I'm the only witness still alive. But I needed help. I needed proof of this conspiracy. Michaela Morris helped with that. She was an expert at information retrieval. She found that MTEC had infiltrated the highest levels of African governments. David Gordon has murdered countless African leaders and framed unwitting suspects using this illegal experimental program, which itself is a violation of the Geneva Convention. And the question we need to ask ourselves is, to what end? Thank you.
Ik ben dag met werk, mijn salaris, nee. Maar zo kijk. Zo kijk, ik heb het eindelijk geniet. Nou, kan ik je dood maken. Kredietkaart. Ek moet by MTEC uitkom.
presies wat ek doen. Hou die foon. Sy lei wanneer die tyd reg is. Ja, gehoor. Moses Twitter is oorlede in die middel van die nag. Ja, dis akelig. Die dokters het hom gister gesê hy herstel goed. Ek het gehoop om hom vandag te sien. Nou ja. Kyk hierso. Dis die hospitaal. Net by die saalbaai geleë het. Die kamera's is ingekonk. Klink bekend, nee. Maar hierdie hospitaal het 'n ander krag opwekker op 'n ander perseel vir goed soos ICU. Soos die CCTV het gewerk. Nou net personeellede en familielede mag hier ingaan. Niemand anders nie. Goeie fok. Is dit die ou in die hotel se huisbak? Het hy vertwyf sy vermoor? Moontlik. Call again. Yes. Not registered. Okay, thanks. Die ou se selfoonnommer is opgemaak. Sy adres ook. Dis al bullshit. Hy is die enigste een wie ons nog nie geïdentifiseer het nie. Is dit reg? Dink jy gaan vir hom wou Tibera, die Gordon ou? Ek dink hy sal 'n goeie president maak, even though hy 'n wit pres. As jy terugwerk toe na jou man dood is. 3 ellendige onbetaalde weekies. Omdat dit selfmoord was, die lewensversekering niks beteken nie. Hy het alles van jou gevat en jou met bobbel gelos. Jy probeer 'n speerder omkoop. Ek moet jou eintlik opsluit. Jy is welkom. As jy so graag gaan, wil aanhou verloor. Wag eers. Ja. Ek het 'n nuwe leidraad. Kom. Ek moet my dogter by die huis, die skool optel en haar by die huis aflei. Nee. Bel sodra klas. Theo. Die internet is 'n amazing ding, dog. As jy hard genoeg soek, kan jy enigiets kry. Soos vir eksempel. Wie Tovi Depp develop? Hy het medication wat die chemical imbalances en PTSD patients regmaak. Advanced psychoplasma drugs. En sy was 'n resident by Avok Pharmaceuticals. Maar hy nam het die lang genoeg. Die MTK het die company gekoop. De boot het Rotoscope International. En dat is hulle wat die pillen gemaakt. Ja,
En ze het gehelp om die Sanko Foundation te kickstart. En Rattenskoop is hulle grootste en beste. Maar die foundation het gehelp om psychological care aan te bied vir members van die Navy, die Army, police en firefighters. En hy sou julle access gekry het aan almal. Wat 'n rekenaar? Sy het vir my die pille gegee. Sy het my kop gemos. Sy het iemand na my huis te gestuur om my vrou dood te maak en vir my te laat glo dit was ek. Maar hoe? Hoe was dit possible dat ek niks kan onthou nie? Ek het dit al figure out. Dis die pille. En jou hypnosis. Dit is ons selfs laat vergeet. Voor unreliable witnesses maak. Ja. En hy is die key wat net buiten Samuel se reach was. En daar is 400 name op hy lys. En laat ek raai. Hulle het allemaal van die pille gekry. Ja. En hulle het allemaal die selle hypnose serie gekry as ek. Reg om geframe of doodgemaak te word of wat even David Gordon op die dag nodig het. Maar dat is wat Indemnity is. Boom. Ja. Zijn kost een funding statement. Een baie mooie woorden van zijn bedvee. David Gordon. Maar dat is niet één ding wat ik kan uitfiguren. En ze heeft 2 dagen geleden beginnen krap. So wanneer het sy vir my geprogram? Was dit in alles so sessions? So dat sy my kan gebruik die dag wat sy my nodig het. Well, there had to be options. Doc. Of te sê my wat sy gedoen het in my. En hoekom? Of alles goed nou tot hy. It is a post-hypnotic triggering mechanism. Dit is gesynchroniseer met die elektriese golwe in jou brein om te kan oorneem. Al wat ek moet doen is, druk hierdie knoppie en jy is geaktiveer. Hoe bedoel jy geaktiveer? Jy is geprogrammeer om jou vrou dood te maak, Theo. Wat? Dit is nie hoekom ons destijds jou vir die program gekies het nie, maar sy het op die verkeerde plekke begin krap. Sy het ons gedwing om dinge bietjie vinniger te laat. Sy is besig om my kop te maak. Dis hoe die program werk. Mense word wapens. Theo, jy is Indemnity. Die hypnose alleen was nie sterk genoeg nie. Dis hoekom ons doorwiede begin maak het. Dit maak die pasiënt meer oop vir instruksies. Mooi. Die instructies praat met die primale elemente van die brein. En het werk omdat het aansluit bij instinkte wat reeds daar is. Maak die saak hoe jy daarna kyk nie. Is nog steeds jou Hanne wat jou vrou verwerg het. Jy is hier omdat jy iets soek wat jou kan verlos, jou kan vrymaak van die skuldgevoel.
Maar ek kan dit nie vir jou gee nie. Ek dink ek's mal. Om 'n persoon so te kan programmeer is nie malligheid nie, dis briljant, dis innoverend. Die toekoms van oorlogvoering. Ek kon jou pyn, jou trauma gebruik omdat jy dit toegelaat. Jy het van jouself 'n ideale kandidaat gemaak. Jy soek bewyse dat jy onskuldig is, maar dis die een ding wat jy nooit sal kry nie. Dis wat my proses perfek maak. As Angela 'n storie geskryf het, dit sou hierdie land verwoes. Daar's eerbaarheid in wat jy gedoen het. 'N Hoër doel. Die program. Glo my. Dis ons groot kans om die wêreld te verander. Ook met Mathilde Melsty. Het om 33 sekondes om te besluit. Of jy hou jou bek oor alles wat jy sopas gehoor het. Of jy kan binnekort jou seun besoek in 'n lijkhuis. Ek sal vir jou doodmaak. Dan maak jy ook vir Wesley dood. Dit kan ek waarborg. Net nou vra hulle vrae wat jy nie wil antwoord nie. Dit sal uit die weg kom. Na alles wat jy aan my gedoen het. Abrams? Los haar uit. Abrams! Staan terug. Hoe is Kitty? Op jou knieën. En sit die wapen neer. Williamson, wacht. Meneer Abrams. Ik heb gezegd dat ze gauw konker aan die gang heeft. Valse bewijzen tegen jou. Alsjeblieft, ik wil jouw kant van de story hebben. Met haar heren, hoe kom jij nu met mij wil praten? Kijk, jij kan ons vertellen. Ik schuld. Ik heb het gedaan. Is dat mannen? Oké. Wat is hier gebeurd? Hoe kan dat zijn bij jou? Als ik moet draaien, hij het opgezocht. Therapie. Na alles wat hij veroorzaakt. Los uit mijn kar bij Stasi, alsjeblieft. Hoe heb jij zo vinnig hier uitgekomen? Ik was toevallig om die draai door die luid deurkom. Die commissaris soek ons by die stasie vir 'n persconferentie. Sy wil ons moet capitalize op die arrestasie. So vinnig as moontlik. Jy moet dit doen. Jy verdien dit. Jy is 'n goeie speler. Jy is die toekoms. Ek tree af. Wat ze van je dochter gezien is waanig. Maar zal ze bestaan? Het enige ding wat nog important is voor mij is Wesley. En hij niks met je te doen. Waar is hij zin? Waar is Wesley? Dan ligt me jou uit te waaien. Hey, nee, wacht eerst. Je wilt gezegd dat hij veilig wees. Hey! Wat zeg ik voor mijn baas en voor die media? Jij is slim. Jij zal iets uitdenken. Wees daar alsjeblieft. Wil ik maak wat je wil met Wesley. Maar los voor Wesley. Alsjeblieft, wees mijn kind.
keer hem. Ik kan zelfs weer naar zijn beest moeten doen. Staan op en hardloop. Sorry, Wesley. Gun. Was het zij wat voor Weasley voor gegeven? Dus daar komt ze me nog gejapen. Zo je geeft me één keer vragen. Maar dit zijn met mijn kind gedoen, zie je me nou, ik voel het pas. Emtek. Hij is bij Emtek. Jou, asseblief. Ek kan jou help om hom uit te kry. Jy kan nie alleen daar ingaan nie, dis net malligheid. Theo. Laat ek weer hoe klaar, man. Lyk my dis in die sterre dat ek en jy vandag sal ontmoet. Mas my kind. Jy moet ophou met die lone wolf en die 11th hour kak. Hierdie storie gaan beslis nie eindig so jy het wil hê nie. Maar ek ken man soos jy. Dit is die wiegagte patriotism, no? Maar die waarheid kom altyd uit. Jy weet absoluut niks van man soos ek nie. En jy gebruik trauma. En is in mense se pyn. As weapons. Die saak is 'n bietjie groter as die verlies wat jy... Wat help het jy toch nie verstaan nie? Ek weet julle te agenda. Julle maak mense dood reg oor Afrika. En ek waar nie wat die rede is, al wat ek soek is my kind. Vat hom na die laboratorium. Wesley. Jy sal hom gauw weer sien, meneer Abrams. Wat wil jy? Kortom, vryheid. Die Chinese en die Amerikaners het Afrika se mees waardevolle hulpbronne gesteel.
Ons ekonomie oorgevat en ons demokrasie vir eie gewin bestuur. Nie meer nie. Ek gaan terug vir wat ons in is. Mense wil 'n oorlog begin. Om miljoene mense gaan doodmaak. Miskien. Maar Afrika is uiteindelik verenig. Te danke aan my wapens. As dit 'n oorlog vat om die koloniale magte uit ons kontinent te kry, dan is dit wat sal gebeur. Asseblief. Sy voel 'n vier vir die mense van Afrika. En al wat jy soek is power. So wys is wat jou regte motief is. Jy het so amper 'n stok in die wiel gedruk, meneer Abrams. Maar op die ou end was jy behandig. Ons is naby die eindstreep te danke aan jou wat jou vrou stil gemaak het. Ons is baie dankbaar. So ek gaan jou 'n gunsie bewys. Jou eie hande sal bepaal wat volgende gebeur. Sal jy voorberei, dokter? Sy seun, Wesley. Nee! Doe net of want ek oorvat. Ek gaan jou doodmaak. Wat weet mens jy klaar is? Ek gaan jou fucking doodmaak! Nee! Asseblief. Dis hoeveel om dit te doen. Asseblief. Asseblief! Ben baie mooi wat je volgende moet gaan doen, oké? Waar is hij? Waar is Wesley? Ik ben jou getrust, dog. Hm? Zet mij een moordenaar gemaakt, zo wat nou met jou gaan gebeuren, zo in je school. Waar is Wesley? The Western Corridor, subsection 3. Thank you.
The horrors that have come to light about MTEC's gross abuse of power have all of us traumatized. But justice will prevail. As we look to fixing the missteps of government, we must usher in a time for healing in memory of those countless lives lost by those who were simply misguided. Thank you. That was a mere 2 hours before Minister of Defence David Gordon was implicated on charges of terrorism, racketeering, murder, and conspiracy in connection with a breaking MTEC investigation that sent shockwaves around the world. Je kop voor water. Ik doe alles om jou hier uit te krijgen. Nou, ga nog een paar dagen vatten. Dat is een unieke geval om je mensen te zien. Wat baar het? Wat maak je zaken? Jij is een dapper man, Theo. Jy is sterker as omtrent enig iemand met wie ek ooit al gewerk het. En jy straf jouself onnodig vir iets wat nie jou skuld is nie. Jy moet leer om jouself te vergewe, want niemand anders gaan het vir jou doen nie. Anders gaan jy een bitter ou man raak met spyt vir geselskap. Jy sê maak jy saakie. Sê dit vir hom. Didi, wanneer kom Didi huis toe? Een van die dank, goed zo. Ons moet precies praten. My name is Theo Abrams.